Goeiemôre almal, vriende. As ek nou teologies gekwalifiseer was, dan sou ek gesê het geliefdes, broeders en susters, maar ek sal dit nou nie doen nie. Baie welkom aan almal. Ons dominee Gerard is hierdie week met verlof en ons het die voorreg om weer vir dominee Andre van Oudtshoorn vanmôre saam met ons te hê. Ons sal nou nie woord stel. Net eers moet ons die volgende adventskers in die brand steek en hierdie week is die vierde van die vijf en die een wat verliefde is. En ek weet nie of dit gaan uitkom in die preek nie, maar wat is liefde? En as ek sommer so regop staan en soos hulle sê, soos 'n polisman op sy voete moet dink, dan kan liefde vir baie mense baie verskillende goed beteken. En hier waar ons nou is hierdie tyd van die jaar, dink ons aan die liefde van Christus en wat dit vir ons beteken en wat ons vir mekaar beteken. So die woord liefde is baie omvattend. Ons sê so maklik, ek is lief vir jou, of jy het iemand lief, ek het my hond ook lief. Jy weet, ek is lief vir my kar, ons is lief vir mekaar. Ons sê dit baie maklik en ek dink ou moet vir baie keer versigtig wees met wat jy vir iemand sê. Want bedoel jy dit? Kom het uit jou hart uit, praat jy regtig die waarheid. Maar ons is hier so vanmôre oor die liefde van Christus. Dit wat hy vir ons opgeoffer het en dit wat ons mekaar kan beteken as gevolg van daardie liefde. En dit is nou my uitleg daarvan vanmôre. Ek hoop nie dit is teologies te ver van die waarheid af nie. So dat ek die kersie aansteek en vir ons om andere invoering te kom. En 2, 14, 18. Dankie, baie lekker om weer saam met julle te wees. Dit is altyd so regte lekker, vriendelike gemeente hierdie. Ek weet nie of julle dit reg kry nie, maar is regtig goeie vriendelike glimlagte. Lekker om saam met julle te wees. Kom ons sê vir mekaar dat ons hier is in die naam van Jesus Christus, ons Here. En dat hy hier is om ons te groet. En daarom groet ek julle in die naam van Jesus Christus, ons Here, en God ons Vader, en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees. Ons gaan paar kersliedere sing. Ek het so goed asemhaal. Is dit? Oké. Ek het een keer as deel van my kinder story het ek rondom paasfees het ek hierdie hele groot paaseier in my mond ingedruk en toe sit het in my keel vas en, maar dit was net so'n plek in die story waar allemaal gedink het ek, het is deel van die story en ek staan ek sterf omtrent daarvoor en maar gelukkig net by tyd sit ek toegelewe so die asem. Kom ons begin, herders op die open velde. Thank you.
kom kinders besing. Daar is een liedje wat allemaal vreselijk van hou, maar ek dink is verskriklik. Away in a Manger. Do you know Away in a Manger? Okay. So, die woorde van Away in a Manger, in die Afrikaans en in die Engels, is een beetje snak, en op een plek sing ons, the cattle are lowing, cattle are lowing, the baby awakes, but little Lord Jesus, no crying he makes. Look down me, Lord Jesus, toer, jylle story. Maar dit is natuurlijk een baie snaakse idee, dat as Jesus God is wat werkelijk heeltemaal mens word, dat hy nou daar sal lê in hierdie krib, en dan kom een koei en moe, straight into his ear, and he just looks, Some of it doesn't make sense. And if you've got a brother or sister, younger, you've got, there's a little baby, your baby. So if you have a cow chewing next to his ear, you think you will just smile at it. Not really, hey. So I thought we should change the words a little bit, but I need some volunteers. I need some people who can make some noises. Like a sheep. Who can make the sound like a sheep? Enig iemand soos 'n skaap. Hoe klink 'n skaap? Hoe laat ons hoor? Meh. Okay. Sheep up here, please. All the sheep up here. Meh. Okay, and I want some people who can sound like cows. Oh, you sound absolutely. Moo, some more. Who's going to join him? It's interesting that the sheep are girls and the cows are boys. This is a bit of a problem.
And then I want somebody who can make them noise like a little baby. You wanna? Oh, there is one. Okay. Okay, no. You can become a baby. I need somebody else with the babies. Somebody who's another volunteer. And the baby goes, boo, woo, boo, woo. Okay? So, what are we going to do? If you guys can get all these people to be cows with you, you think you can? And you can get all these people to be a baby with you, saying, boo, woo, or baa, or something like that. And you can get all these people to go, meh, meh. Okay? So we're first going to do the song. We'll do another tune as well. Well, away in a manger, doped for a bed, a little Lord Jesus lay down, he's be dead. Stars in the bright fell down, very little Lord Jesus asleep in the hay. And the sheep went, meh, meh, meh. And the cows went, moo, moo, moo. And the baby went, moo, woo, woo. But he died for me and you. You got it? Okay, so, well away in a manger, no crib for a bed, a little Lord Jesus lay down, he's with it. Tars in the brack, I looked down where he lay, a little Lord Jesus asleep in the hay. And the sheep went, meh, meh, and the cows went, and the baby went, a boo, woo-hoo, but he died for me and you. Now to be near me, Lord Jesus, I ask you to stay. Cross by me forever and love me, I pray. Bless all the dear children, bless all the dear children in thy tender care. And what? And what? And take us to heaven to live with thee there. And the sheep went, meh, meh, meh. And the cows went, moo, moo. And the baby went a boo, but he died for me and you. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Okay. Have you worked out what you're going to get for Christmas? You've got it all worked out. What are you getting? Not sure. Okay, this is a good time, isn't it? The first Noel. The angels did say, come on, sing it. The first Noel. Come on, start. Keep in
Kom ons bid net saam voordat ons die Here se woord oopmaak. Ag Here, as ons besig is met die woord, vra ons dat U vir ons op 'n besondere manier sal ontmoet vanoggend. Ons vra dat U deur die Gees sal werk in ons midde. Ons vra dat dit nie net 'n dom predikant se woorde sal wees wat ons hoor nie, maar dat ons woorde van lewe van U self sal kry. En daarom vra ons dat U ons harte oopmaak nou, dat U ons sal vasgryp sodat ons kan luister en verstaan. Amen. Ons gaan saam lees van Lukas hoofstuk 2. Lukas hoofstuk 2 lees ons, en in daardie dae het daar 'n bevel uitgegaan van keizer Augustus dat die hele wêreld ingeskryf moet word. En hierdie eerste inskrywing het plaasgevind toe Sirenius 'n goewerneur van Sirië was. En almal het gegaan om ingeskryf te word, elkeen na sy eie stad. En Josef het ook opgegaan van Galilea uit die stad Nazareth na Judea, na die stad van Dawid, wat Bethlehem genoem word, omdat hy die huis en die geslag van Dawid was, om hom te laat inskrywe saam met Maria, die vrou aan wie hom verloof het, wat swanger was. En terwyl hulle daar was, is die dag vervul dat sy moes baar. En sy het daar eersgebore seun gebaar en hom toegedraai in doeke en hom in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Gaan ek net so eentjie verder lees in Lukas hoofstuk 4, waar Jesus sy bediening eintlik begin in die tempel. Lukas hoofstuk 4 vers 16. Toe kom hy in Nazareth waar hy opgevoed was, en soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op om te lees. En die boek van die profeet Jesaja sal hom oorhandig, en toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar daar geskrywe is: die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die gebrokenes in vryheid weg te stuur en om die aangename jaar van die Here aan te kondig. En nadat hy die boek toegemaak het en aan die dienaar teruggegee het, gaan hy sit en die oë van almal in die sinagoge was op hom gevestig. Toe begin hy om vir hulle te sê: vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Kom ons stop net eers daar. Dit is nogal 'n sterk contrast wat ons het as ons nou kyk, die hele gedagte van die armoede, Jesus wat in sulke vreeslike armoede gebore word, in die krib, in die stal, arm familie, geleef sonder om enige inkomste te hê. Mense het vir hom omgesien terwyl hy rondgegaan het en gepreek het en wonderwerke gedoen het en sy disippels geleer het. Die kontraks van dit in terme van wat het ons kredietkaart kos as ons nou die verjaarsdag, die kersfees hou, is dit nie so vreeslike armoede aan die een kant en dan hierdie vreeslike groot klomp goed wat ons spandeer, geweldig baie geld wat ons spandeer. En het lyk asof dit elke kersfees raak het net al hoe groter en duurder en kos ons net al hoe meer. En selfs ons lekker kersfees ete wat almal so lank al beplan is, hierdie geweldige oorvloedige kersfees. En daar's nogal iets moois en goeds in die hele saak. So ek gaan nie as julle nou geskrik het en gedink het, ek gaan nou met jou paal praat, ek nie vir julle so duur kersgeskenke koop nie.
kan nou maar relax, dit gaan nie so wees nie, maar so, nie, dis nie, daar is nie, daar is iets baie moois in die hele saak, maar ek dink ons moet so bietjie verder ook rondom het dink, as ons nou kyk oor wat is die boodskap van Kersfees wat ons van die hele wereld wil uitdraan, wat beteken het eindelijk vir ons? Nou, een van die groot dinge, as ons so bietjie kyk, een bietjie na die ding van arm wees, arm is nie so, wees is nou, oké, okay, as ons gaan kyk en ons het hierdie krip hier, en het lyk armoedig, en ons allemaal sit daar, en ons sê, shame, nou ja, het is dan verskrikkelijk om so arm te wees. Maar ons is allemaal redelik gerieflik. Ek sikkel, miskien sikkel julle ook ons, partij keer bietjie hier, ek weet ek ook kan arm wees in Australië, maar ek skrik partij keer, as hoe min mense weet wat rarig wat arm is. Die ouwens op die nies, as hulle, jeeg, hierdie ouwens is so arm, hulle bly in hulle kar, dan denk ek, jeeg, hulle dan nog een kar, dis een anderste wereld, dis nie, om arm te wees, en om rarig arm te wees, wanneer jy nie genoeg geld het, om medisyne te koop nie, jy het nie genoeg geld, om water te heen nie, jy het nie een toilet nie, jy het eindelijk niks nie, en jy sikkel en as nie werk nie, om in die verskrikkelike armoede te wees, dan is dit nie so iets mooi sentimenteels nie, as jy in die kant sit nie, as jy geen inkomste het nie, en dinge, en jy sikkel om net kos te kry, om te oorleef, dan is armoede nie iets moois en sentimenteels, wat ons kan sê, oog, ach ja nie, dis goed, terwyl ons gemakkelijk sit nie, armoede kan iets verskrikkelijk swaar word, kan iets verskrikkelijk negatief wees. Want geld is ons maar die ding wat die wereld so bietjie, wat die wereld wat werk. En so oomblik ek dink, wat, hoekom het ons geld? Wat, as ek nou een stuk geld het, wat, waarvoor is het? Ek sien of ek geld het, het ek geld hier in my? Het ek geld hier? Joeg! Dit is te veel om mee te speel, net dan krijg ek nie weer terug nie, ok. As ek nou hierdie $2 het, ne, moet jy laat die $2? Moet laat? Ok. $2, ok. So what have I just given you? Yeah, $2, but what does it stand for? What is that $2? What have I given you when I gave you that $2? That's a deep question. It's money, yes. It's $2 money, that's right. But what does money stand for? You can buy something, yes. And where does the money come from? Did I just walk and suddenly, woohoo, the money came falling out of the sky? And the funny geld from so die boom uit? Nee, om geld te kry moet ek werk. Die $2, sê, niemand was so oulik geweest om net vir my te sê, daar is het vir $2. Nee, ek moes iets doen daarvoor. So geld is eintlik een teken dat ons gewerk het vir iets. Het is iets wat ek verdien het. Nou is het interessant natuurlijk dat ons nie dat ons werk om geld te kry. Ons werk nie vir 'n ou somme net vir niks nie. Wie van julle werk vir niks? Nie baie nie? Nee, hier soos jy geunionise wil maak, jy gaan vir niks werk nie. So ons werk nie vir niks nie. Eindelijk, as ons dink daan, dan sê geld eindelijk vir ons, dat dis een symbool van die feit dat ek nie vir niet vir jou gaan werk. Want ek het so'n snaakse suspicie, dat jy my gaan misbruik. So ek gaan iets vir jou doen, maar jy, daar is een kans dat jy net my gaan uitbuit. En nou negotiate ons maar voor die tyd en sê, ok, gee jy vir my soveel, dan doen ek dit, dan kry ek dit, kan ek van jou, sal ek dit vir jou doen, maar jy moet my dit betaal. Dit sê iets van myself, dat ek nie bereid is om vir ander ouens iets somme net te doen nie. En dit sê iets van die ander ou, dat ek hom nie vertrou nie.
dat ek dink, ek sal nou sê, miskien het ek genoeg kos, so kom ek gaan help vir jou, maar ek is nie seker as die dag is ek nie genoeg kos het nie, dat hy vir my sal help. So ek wil eerder maar die geld kry, dan het ek die geld, dan kan ek maar ietsie gaan koop dan. So, dit is soort van die grens van my eie goedheid, om te sê, ek gaan nie dat jy my misbruik nie, ek gaan nie dat jy sommer net doen goed vir jou nie, en ek vertrou jou nie, dat jy so iets vir my sal doen. So geld is een interessante ding, wat ons daar neersit, so in die middel van die hele story. Natuurlijk is dit nie noodwendig een slechte ding nie, want ons weet ons, ons kan nie erg mense vertrou. Ons hele kapitalistische systeem, en een van die ouens van die ANC wat teruggekom het, in die gesprek gehad, toe sê ek om, dat regte kapitalisme is die enigste bybelse ding, toe gaan sy oor so groot oop, sê ek, want is die enigste ding, stelsel wat gebouw is op die sondige natuur van die mens. Dit is gebouw op ons eie gierigheid, en dit is altyd daar. Mens is altyd gierig, so jy kan al pijl trek. Maar jy kan nie al pijl trek dat mense nice sal wees nie. Want as vandag is hy nou oudelik, maar morgen is hy bevoeter, dan gaan hy jou nie help. En so jy kan nie, om te dink mense gaan vrywillig alles deel, dit kan jy nie op pijl trek nie. Ergens kom hy selfsugtigheid terug. So eindelijk as ons na geld kyk, dan sê ons dit staan iets van ons, beskryf iets van onszelf. Nou, natuurlijk is daar nou een bykie verskil. How many of you children paid for your breakfast this morning? Did you pay for your breakfast? Did you pay for your breakfast? You didn't pay. You didn't have breakfast. That's terrible. Are you going to faint during the sermon? Okay, are you going to have lunch? Okay, you're going to pay for it? You're not going to pay for it. Ja, so ons betaal nie vir alles, en daar is plekke, lyk het toch waar ons vir mense iets doen, net omdat ons dit vir hulle doen, omdat ons vir hulle lief is. So, familie, kinders, ouers, kinders, hulle betaal nie, hulle het nie geld nodig nie, ek doen dit sommer net, omdat jy my kind is. Daarom kry jy dit. Jy hoef nie te betaal daarvoor. En ek weet nie enig, as ek nou enig oud is, of jy nou gaan vir my nice wees nie, gaan nie noodwendig so wees nie, jy rijd al voorbij met jou Rolls Royce, en ek sit hier so nie, maar ek gee dit, omdat jy my kind is, ek is lief vir jou. So daar is uitsondering. Maar gewoonlik is daar maar grense. Ons doen goed vir ons familie, sonder dat ons betaal word daarvoor, maar ek doen nie goed vir ander ouense familie. Of ons kan self sê, miskien partykeer in sekere gevalle, doen ons goed vir die ouens in die groter familie, sê nou al die Afrikaners, as ons nou maar saamkom, dan doen ons goed vir mekaar, as Afrikaner groep, maar ons gaan nou nie iets vir die ander ouens doen nie. So ons het soke grense, en geld sê maar vir ons, dit is die plek waar jy iemand anders is, die ou wat ek nie vertrou nie, daar sal ek net vir jou werk as jy vir my betaal. Wie's in, is die groep vir wie ek lief is, sal ek dalk iets doen, sonder betaling. Maar die grense rondom dit is vir jou anders die ou wat daar buiten is. Nou as ek nou geld het, dan beteken het dat ek gee my toch iets, ne, as een ou nou beursie vol geld het, as ek nou hier een groot kontnoot hier uitgeplik het, soos in die, of as ek nou hier aangekom het met my Maserati of iets en so, dan sê dit nogal iets, want om geld te, om baie geld te, beteken eindelijk ook iets van die feit dat die ou my, dat mense my waardeer, ek is so slim, of ek so goed met my werk, en goed wat ek doen, dat hulle my baie geld betaal. En dit doen iets een bykie aan my ego, so ek voel ek het een bykie van een status in die leven, hoe meer geld ek het, hoe meer mense my waardeer. So het geef my status, het geef my een bykie van belangrik wees, ek is daarom een bykie van een belangrike man.
So geld doen dit vir ons. Die, vir die ander ou wat dit nie het nie, stroop die gebrek aan geld, stroop eintlik mense se waardigheid van hulle. Hulle word minder waardig. En ons kan selfs 'n geval kry waar mense regtig arm is en ons is nou die ryk ou en ek gee vir hom iets. Maar die blote manier hoe ek dit vir hom gee, laat hom voel dat hy is afhankelijk van my en hy moet dankbaar wees teenoor my en hy en ek doen iets aan myself, aan my eie goedheid. Ek doen daarom iets vir hierdie ou. Maar die andere ou dat het voel, ek is minder waardig. Baie van die mense wat sommer geld kry, by Centrelink en so, hulle verloor iets van hulle menswaardigheid. Want hulle kry het maar sommer net as a niks. Maar geld sê eintlik, ek kan op my eie voete staan. Ek is onafhanklik, ek het niks van iemand nodig nie. Ek kan my eie weg maak. En daarom sê dit iets positiefs van onsself. En so, ons is maar versigtig as dit rondom geld gaan. Ons is baie versigtig rondom geld. Ons sal gee vir mense in nood, solank het net nie te naby aan myself kom. Die ryk jong man wat gesê het, hy wil Jesus volg, as Jesus vir hom gesê het, ja, gaan gee nou een goeie klompie van jou goed weg vir die arme, sal jy dit ook gedoen het, en heel goed omtrent gevoel het. Maar die feit dat Jesus gesê het, gaan gee alles weg. Gaan gee alles weg, en word deel van die arme. Dit was te veel. Want om by daai punt te kom waar ek deel van die armes word, van die wat minderwaardig is, van die wat alles van weg gestroop word, daarin wil ons nie eintlik gaan. Nou ons dink partykeer dat God self is so bietjie 'n buitestander. Of hy behandel ons as buitestanders. Partykeer het ons idee van godsdienst is dat ek werk vir God. En ek kry soort van geestelike geld, spiritual money. As ek, dat God is die een vir wie ek goed doen, maar ek doen dit, en dan wil ek daarom iets terugkry vir dit. So soort van 'n kontrak. Here, ek kom kerk toe, en ek wil net noem, ek het selfs wakker geblei, deur die preek, maar dan moet ek daarom my, dan moet ek daarom vir u kant bring, dan sorg dat ek my joppie behou, en my kind nie siek word nie, en so aan. En as dinge verkeerd gaan, dan dink ons, jug, God het nou nie uitgewerk op hierdie contract nie, ek het my deel gedoen, maar hy hou nie sy kant van die saak nie. So ons maak het 'n saaketransaksie, ons praat ook van godsdienst, dat ek kom doen God, vir God, ek kom verdien iets partykeer by God. So ons werk met ons godsdienst as 'n soort van 'n saaketransaksie. Ek verdien iets. En as ek nou heeltemal goed genoeg is, dan verdien ek dalk selfs om in die hemel in te kom. So partykeer strekkel ek so 'n bietjie daarmee as ek so 'n bietjie geval en dink, ag nou nie, maar probeer ek dan weer opmaak op 'n ander manier. Dat ek genoeg verdien, so dat God op die einde sê, ja, jy verdien het, jy kan inkom. Maar nou weet ons natuurlijk dat die evangelie werk nie so nie. Die story van Jesus is die story van iemand wat in armoede, totale gebrek ingebore is, in stal gebore is. Hy is in stal gebore, met niks, eindelijk nie. Nie een plek waar hy kon sê, dit is my plek nie. So Jesus kom in totale armoede. Hy leef sonder om geld te hê. En hy sê, dat my werk, my koms, is om goeie nuus vir die armes te bring. Dit is eintlik 'n bietjie van 'n groot skrik as ons begin lees oor Jesus en hoe hy die ryk ouens aanvat, en hy sê, ek het gekom vir die wat arm is. Nou,
gelukkig, of baie keer lees ons voorbij die wat arm is, want ons is ons nooit arm nie. Ons is ons nie die rijk is nie, ek voorsek ook maar so tussen die arm is deur. Want is ons, ek is nie rijk nie, my buurman is rijk. Maar as ek nou die jobie kry wat my buurman gehad het, dan is ek nog nie rijk nie, want die is rijk, ek is nog nie rijk nie. Eers as ek nou hier by die billionaires begin, dan begin ek seker dink ek is ook rijk. As ek die rich list maak. Maar vir gewone van ons, ons moet nie rijk nie, ons is ons maar net gewone mense. Die feit dat ons hier so, die mense wat in hierdie vertrek sit, seker so binnen die punt 4% van die rijkste mense in die wereld is. Wat ons so baie keer vir ons voorbij gaan. Ons is hier in die heel topklas rondom die hele wereldbevolking. Ons sit met die heel boonste mense. Ons is die rijkes. En Jesus kom en hy kom sê, ek bring goeie nuus vir die armes. Hy is die een wat kom as die arme, maar hy kom as die arme, en dan doen hy een snaakse ding, hy kom as die arme wat kan kom gee. Hy is nie die een wat armes en net ontvang nie, hy is die een wat armes en toch ten spuite van sy armoede, ten spuite van dat hy nie geld het nie, ten spuite dat hy niks het nie, kom hy om te gee. Hy is die een wat afhankelijk is van ander. En toch stroop dit om nie aan sy menswaardigheid nie. Hy is in der waarheid God, wat die rykdom van die hemel, die skepper van die heelal, wat afkom, en dan word hy nie net 'n mens nie, hy word 'n arm mens. Hy word een sonder die krag wat geld vir jou kan koop. Hy kom in as die een wat totaal en al afhankelijk is, wat van dag tot dag leef, van oomblik tot oomblik, wat nie een huis het vir homself nie, wat geen sekuriteit het nie. Hy kom aan die een wat uitgeworpe is aan wat ander mense aan hom gaan doen. Die interessant is dat hier die koning, heerser, kom en word gebore as 'n arm persoon en dan kom hy en sê, hy het gekom om die dienskneg te word van ons. Hy word gebore om ons te kom dien. Die God wat die wereld geskep het, kom word hierdie arm dienaar. En dis nie omdat hy dom is dat hy dit doen. Dis nie omdat God op een of ander manier dink, ons gaan toch seker maar nice met hom wees. Ons gaan so dankbaar wees vir wat hy kom doen vir ons. Hy kom maak een besluit om dit te kom word, om hierdie dienskneg te word, met die volle wete dat ons hom soos 'n dienskneg sal behandel, soos 'n slaaf sal behandel. Om die waarheid te sê, dat ons hom erger as dit behandel, dat daar tye is wat ons hom sal gebruik en misbruik, dat ons sal vat van wat hy vir ons kan gee, dat ons agter hom sal aanhardloop, as hy vir ons die wonderwerke kan gee, as hy vir ons dit kan doen, dat kan doen, maar as hy nie produce wat ons regtig wil hê nie, as hy op een of ander manier teen ons kom staan, as hy vir ons vra om 'n radikale ander lewe te begin leef, as hy vir ons oproep om te gee verby waar het vir ons gemaklik is, dan sal ons op 'n punt kom staan waar ons vir hom eerder aan 'n kruis sal vastbyker. Want dis nie die God nie, en dis nie die Jesus nie, en dit is nie die lewe wat ons soek nie. Maar hy kom in die volle wete dat dis hoe ons is. Hoekom kom hy dit? Bloot omdat God kom om te kom dien en te gee, omdat hy ons as sy kinders wil aanneem.
soos ons vir ons kinders sorg, sonder dat hulle eers moet betaal vir die ontbyt of vir die middagete. So kom God om te sê, ek wil julle aanneem en julle my kinders maak. En ek wil sommer net vir julle kom gee, sonder dat julle iets terug gee, sonder dat julle iets verdien het van wat ek gee. Sien, liefde, ware liefde, skep redes om te dien. Dit is nie, ek sal jou dien omdat jy so goed is nie. Ek sal jou dien omdat jy so oulik is nie. Ek sal dien omdat jy my betaal het nie. Maar God kom en hy sê, ek sal julle dien omdat ek vir julle lief is. En so Jesus kom en hy kry redes hoekom hy vir ons, hy skep redes hoekom hy vir ons moet lief is. En hy kom en hy kom nie om ons van ons menswaardigheid te stroop nie. En te sê, ek sal nou vir julle dit gee nie, maar julle moet hom net weet, julle moet maar net soos arme mense in julle armoede bly nie. Hy kom en hy geef ons 'n nuwe menswaardigheid. Hy maak ons sy kinders. Hy sê, julle het 'n status nou. Jy het 'n status omdat jy my kind is. Jy kan die hele wêreld teenoor die wêreld gaan staan. Jy kan teenoor enigiemand anders te gaan staan, want jy is my kind. En al het jy nie geld nie, het jy hier die waardigheid dat jy God self se kind is, die God van liefde se kind is. So jy het 'n waardigheid wat hierdie waardigheid van hierdie wêreld te bowe gaan. En in hierdie atmosfeer van net gee, net oorvloedig gee, soos die ouers vir hulle kinders gee. Net omdat julle my kind is, gee ek vir julle. En as jy 'n moeilike kind, as jy 'n slegte kind, as jy, ek wil nog gee, ek wil nog die beste vir julle. So is Kersfees hierdie een gee van God vir ons. En miskien is die boodskap van wanneer ons begin gee vir ander mense, die geskenke wat ons gee, vir ons kinders, ons familie, is die teken van God wat net gee, is die teken van God wat in oorvloedigheid vir ons wil sê, julle is my kinders, ek het julle aangeneem, julle behoort aan my. Maar miskien moet Kersfees ook nou vir ons 'n bietjie paar ander dinge vraag, moeilike vraag vraag. Is my Kersfees net 'n familie Kersfees? Gee ek net vir die ouens vir wie ek regtig lief het? En die ander ouens moet maar opsnork. En hulle kan maar krepeer daar buite en ek gee nie om nie. En ek sal maar myself oordadiglik oor eet terwyl mense besig om van honger dood te gaan. Ons praat van om die boodskap van dieper boodskap van Kersfees na die wêreld deur te vat. Maar jy sien, Jesus het gesê ek kom goeie nuus vir die arme mense bring. God stel belang in die wat weerloos en magteloos is. Die wat allemaal verby loop. Die wat ander nie meer omgee nie, want hy stel belang in mense soos ons. Maar as hy ons aanneem as sy kinders, as sy gees in ons aan die werk is, dan maak hy ons deel van hierdie Kersboodskap wat goeie nuus aan die gebrokenes en die verbryseldes en die armoediges bring. En dit vra nogal iets van ons. Dit vra nogal iets of ons sy visie van Kersfees verby my eie klein familietjie kan dra. Om te waag om te gee vir die ander. Die ou vir wie ek normaalweg nie so gee nie. Want jy sien, ek was die ander vir wie God kom gee het. Ek was nie sy volk nie. Ek het nie aan hom behoort nie. En tog het Jesus in armoede gekom om my te kom dien, vir my te kom gee. Wie is die ander?
die mense by wie ons verby stap, die mense in Suid-Afrika miskien wat ons agtergelaat het. Want dit is so maklik om te vergeet. Behalwe as ons terugkom, ek nou die dag toe ons laaste keer toe terug is in by Kaapstad se lughawe afklim en jy ry so verby al hierdie verby hierdie plakkerskampe met hierdie verskriklike armoede. Is jy so bewus hoe maklik dit is om hierna toe te kom en maar net te vergeet. Maar net te vergeet van plekke waar mense intens swaar kry. En ek sê nie idealisties dat jy geen nou maar mense sal dankbaar word, die hele wereld wat skielik mooi en lyk soos Pollyanna se wereld nie. Maar dit sal ons vir wie jy gees jou dalk in die rug steek. Maar iets van Kersfees is dat God kom geet, homself kom geet, sy lewe kom geet, vir mense wat hom in die rug sou steek, wat hom aan die kruis sou vastbind. Om vir hulle te sê, ek is nogtans lief vir jou. So wat is ons nou hierdie Kersfees, ons persente uitgee vir die mense wat ons wil sê, ek is lief vir jou. Wat is ons so paar extra mense op ons Kers lysie sit? Wat is ons, as ons so 'n bietjie meer spandabel raak? Wat as ons so 'n bietjie gee vir die mense wat eintlik niks het nie? Wat as ek 'n bietjie dieper begin dink? Wat as ons nie miskien saam kan kom en sê, kom ons sit allemaal iets in en ons skep iets wat vir ander mense moontlikhede kan skep om 'n beter lewe te kan hê? Wat van ons maak Kersfees goeie nuus vir die arme mense? Wat van ons doen Kersfees in die gesindheid van die een wat in 'n krib in 'n stal gelê het? Amen. Kom ons sing saam. Hoor die blye engele lied. Die vlees en nie
sê, ek dink die dankoffers gaan nou opgenoem word. Sê vir die dankie dat ons kan teruggee by die oorvloedige oorvloed wat u vir ons gee. Amen. Net een paar of een afkondiging. Kersfees diens is 9:00. Gaat sê skynbaar come as you are. Dan weet ek nie wat dit beteken. Come as you are. Oké, okay, so ek sal voorstel dat jy maar toch jou pyjamas sal omruil. Oké, okay. Maar 9:00 is daar maar redelike tyd. Kom ons ontvang die seën van die Here. Mag die liefde van God ons Vader, die genade van Jesus Christus, ons Here, en die kragtige teenwoordigheid van sy Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. Amen.